ek het ook gesien en gehoor hoe die deur agter hom sluit. Hy moet hier iewers wees. Iemand is besig om vir my te lieg. Daar's 'n sekere tonnel agter die boekrak. Die ding kan nie oop nie. Hallo, kan iemand my help? Hulle het iets aan Tjattas gedoen en wil dit nie erken nie. Sy verdwyning is net 'n front. En ek kan ons nie verdwyn nie. Hulle het hom hier gekonner, iets het gebeur en ek wil weet wat. Ek sal af vanmiddag na skool gaan haal. Is jy seker dis wise? Ek wil hierdie arme kind langer in limbo los nie. Jy voel skuldig. Dis nie genoeg rede vir so 'n drastiese stap nie. Dit gaan nie maklik wees nie, maar ons sal daardeur kom. Ek is bereid om alles in te sit. Dis die minste wat ek kan doen.